Woensdag het dele van die land in 'n sprokieswêreld verander met sneeu wat geval het oor dele van die Kaap-provinsies, die Vrystaat en KwaZulu-Natal. En kyk net hoe mooi was dit by Tenheid Lodge and Spa in Rhodes in die Oos-Kaap. Nou donderdagoggend agter daai koue front verwag ons dat dit yskoud sal wees oor die sentrale binneland met minimum temperature wat so rondom vriespunt sal daal op plekke oor die binneland, -3 die oggend in Sutherland, -2 wat verwag word in Aliwal Noord en 0 die oggend in Bethlehem en Standerton met ryp op plekke. So hier is jou donderdag voorspelling. Donderdagoggend verwag ons mistige toestande oor dele van die Wes-Kaap, die Karoo, oor die Hoëveld en omliggende gebiede met 'n yskoue oggend wat voorlê. Minimum temperature sal so rondom 0 grade Celsius draai op plekke met ryp moontlik, so wees asseblief versigtig en maak maar voorsiening vir jou kwesbare plante en diere. Teen die middag verwag ons meestal droë toestande oor die grootste gedeeltes van die land met oggendligte reënbuie steeds moontlik in die Oos-Kaap, ligte reënbuie moontlik oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal en teen die aand verwag ons misreën rondom die oostelike plateaurand in Limpopo en Mpumalanga. 'n Swak fotovoltaïese oes op jou sonpanele oor die suidelike en oostelike gedeeltes van die land, maar 'n gemiddelde fotovoltaïese oes oor die sentrale en noordelike gebiede. Dan as ons kyk na jou winde, sal 'n suidwestewind steeds sterk waai oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal. 'n Fris en koue suidewind sal nou waai in die Laagveld. Noordoostewinde waai fris tot sterk oor dele van die Noord-Kaap en dele van Namibië, met oosweertoestande wat nou sal terugkeer oor die noordelike kus van Namibië, waar dit uiters warm sal wees teen die middag. In die Wes-Kaap sal dit aanvanklik mistig wees in die weste met 'n koue oggend wat verwag word oor die binneland. Later meestal sonskyn toestande, maar steeds koel tot koud met net 18 die middag in Worcester, Hermanus en Robertson, 19 in Swellendam en Lensburg. Temperature steeds so onder 20 grade rondom die suidkus met 19 in George, meestal sonskyn toestande en die winde wat bietjie bedaar. 'n Koue oggend aanvanklik oor dele van die Karoo, later bly dit koel tot koud met net 17 die middag in Graaf-Reinet. 'n Koue oggend oor die noordelike gedeeltes van die Oos-Kaap met -2 in Aliwal Noord met ryp moontlik op plekke. Ligte reënbuie is steeds moontlik die oggend oor dele van die provinsie met 'n suidwestewind wat fris sal waai tussen Oos-London en Port St Johns. 'n Suide tot suidwestewind waai steeds sterk oor die kusgebiede van KwaZulu-Natal met ligte reënbuie steeds moontlik tussen Durban en Richards Bay. 'n Koue oggend aanvanklik oor die binneland, later gedeeltelik bewolk en koel tot koud met maksimum temperature onder 20 grade. 'n Yskoue oggend word verwag oor die Hoëveld met ryp op plekke, net 0 die oggend in Standerton, 1 in Secunda. Later bly dit koel tot koud oor die Hoëveld en heel wat koeler nou in die Laagveld van Mpumalanga en Limpopo met 'n ysige suidewind wat sal waai. Koud aanvanklik oor dele van die Bosveld, later bly dit koel met maksimum temperature in die lae 20s. Teen die aand kan ligte reën val rondom die oostelike plateaurand. 'n Koue en mistige oggend word verwag oor dele van Noordwes met ryp moontlik op plekke, net 1 die oggend in Vryburg, Klerksdorp en Potchefstroom. Later verwag ons 'n meestal sonskynmiddag met temperature steeds so onder 20 grade. In die Noord-Kaap sal dit aanvanklik mistig wees in die suide met 'n koue oggend oor die binneland, -3 wat verwag word in Sutherland. Ryp is moontlik op plekke, so wees asseblief versigtig. Later bly dit koel tot koud oor die binneland, maar 'n noordoostewind wat nou fris tot sterk waai oor die weste en so 'n bietjie van 'n bergwind veroorsaak vir die Weskus met 26 die middag in Alexander Bay. 'n Koue oggend oor die Vrystaat met ryp moontlik op plekke, net 1 in Bloemfontein, -1 in Ficksburg en 0 in Bethlehem. Later 'n sonskynmiddag, maar koel tot koud met net 17 in Bethlehem. 'n Koue oggend aanvanklik ook in Gauteng met 3 in Johannesburg, net 1 in Vereniging. Ryp is ook moontlik oor die suidelike gedeeltes van Gauteng, so wees asseblief versigtig. Later 'n meestal sonskynmiddag, maar steeds koel tot koud met net 18 in Johannesburg. In ons buurland Namibië is dit koud oor die suidelike gedeelte, so bietjie van 'n oosweer wat sal seker maak dit word warm in Lüderitz, maar baie warm in Walvis Bay met 33 die middag hier en noordoostewinde wat fris tot sterk waai oor die noordelike gebiede. Teen Vrydag verwag ons nou bergwindtoestande wat sal seker maak dit word warm rondom die Weskus met 28 in Vredendal. Temperature sukkel om te herstel oor die sentrale binneland en dit bly onder 20 grade, maar 'n meestal droë dag wat verwag word. Teen Saterdag duur bergwindtoestande steeds voort rondom die Weskus met 31 in Vredendal, 27 die middag in Kaapstad. Temperature weer eens net so rondom 20 grade oor die sentrale binneland met nog 'n droë dag wat verwag word. Alles al van my af, geniet jou donderdag tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.